baie welkom by Georgiete Staan Saam, of soos baie mense sê, Georgiete Staan Saam. Nou, allemaal van julle gaan weet, as jy in George bly, Georgiete Staan Saam is een van die grootste groepe op Facebook wat jy kan kry. En ons het nou besluit, ek en Herman, hallo Herman. Hallo, Jack. Julle gaan vir Herman ken, hy is die ou wat soort van allemaal in lyn hou, want ons is so lief om uit lyn uit te gaan. Absoluut, elke dag. Ja, so toe gesels ons nou en ons sê maar weet wat, ons gesels so op Georgiete die hele tyd, maar kom ons kyk een bykie na een paar van die mense wat een verskil maak in die mense van George's levens. En ons wil graag met hulle hier keier, en ons keier is op by die koffiepot, so julle gaan allerhande geluide hoor, soos wat die manne en die dames daar in die kombuis bezig is, en die gaste heerlijke koffie drink, en ons gaan koffie drink, en het klink vir my, ons gaan net kort hier keier, Herman Pienaar. Jy is die ou wat nou al een redelike lang ruk met Georgiete Staan Saam kom. Nou, kom ons verstaan dit nou net reg. Ek sê Georgiete Staan Saam, Herman tackle my met Georgiete Staan Saam. So ons gaan nou maar spring tussen die twee. En net so tussen my en julle, somtijds gaan ons Afrikaans praat, somtijds gaan ons Engels praat, en somtijds gaan ons sommer de mekaar wees. So, Suid-Afrikaans. Ons is Suid-Afrikaans. Suid-Afrikaans. En miskien somtijds gaan ons Kosa ook ingooi, maar ek kan nie Kosa praat nie, maar ons gaan dit ook nog doen, watch it. Mm-hmm. Nou goed, Herman, vertel vir my bykie, hoekom Georgiete Staan Saam? Wat is die doel, wat is julle hartklop achter Georgiete Staan Saam? Ek denk die naam sê dat alles kom staan saam as een gemeenskap. In die weier gemeenskap. Nie net een klein groepie mense nie. Allemaal in George. Allemaal wat betrek is by George. Ja, ja. En die idee het ontstaan by Pieter Niemand, wat Georgiete begin het, en my saam met hom, ons het basis saam begin. Ingetrek. Hoeveel Georgiete was al gewees toe jy aan boord gekom het? Toe ek aan boord was ons 775. En ons is nou hoeveel? 21.000. 21.000. Ja, ons is 20.800, so ons kort paar oukies, ja. En as ons daar. Ons was daar, ja. En allemaal keier en koop en verkoop en gesels en skinner en kry informatie en goeders. Ja. Jy is baie ernstig oor die reëls en regulasies van Georgiete Staan Saam. Ja. Vertel bietjie meer oor dit, hoekom? Ons probeer die negativiteit uit te hou, uit die blad uit. Mense is moeg van negatieve goed. Mense is moeg om iets te sê en dan negatief, kom ons noem het maar, dus maar in die normale taal sê uitgehaald te word. Ja. Weet, en dit laat ons geld nie toe nie. Dit is vir my een van die swakste goed om in die openbare formaat iemand uit te haal. Weet, om aan te vat. Maar oor die algemeen is dit swaksma. Algemeen, ja. Weet, Facebook en social media gee persoon een plek om iets te kan sê wat in normaalweg nooit sal doen nie. Ja, ja. Sê vir my, wat staan vir jou uit omtrent Georgiete Staan Saam? Wat is vir jou van die hoogtepunte wat jy nog in jou tyd saam met die groep gesien het? Die absolute menslikheid van mense wat tevore kom, as ek het so kan stel. Die mense wat mense begin help. Mense wat net goed gaan doen sonder dat hulle enigszins wil erken word daarvoor. Ja, ek kry baie oproepe en baie wat mense my net bel en net sê, hoor, ons het gehoor die persoon soek iets en ons het vir hulle net gaan afgee. En gaan help. En gaan help. Maar hulle het glad nie gaan sê dat hulle gaan help het. Ja, want hulle wil nie. Weet, hulle soek nie die line uit nie. Hulle soek nie. Hulle wil net help. En ek glo diep binnen ons allemaal is dit wie ons is. Ja. Ons is allemaal in George. Dit is ons Suid-Afrikaners. Dit is ons kultuur. En wat een prachtige dorp is George nie. Wat een wonderlijke wereld en voorreg het. Ja. Sê vir my, Georgiete Staan Saam begin nou uitbrei. Jy het my vertel dat julle nou een webteiste, een website, en dan een app het. Wat is Afrikaans vir app? Een mobiele applicatie. Okay, kom ons wat is wat jy van gesê? Kom ons hou dit by app. Ek dink ons hou dit by app. Ja. Absoluut. Okay, so jy het nou die website wat opkom en dan die app wat dan deurkom. Wat is die doel van die app specifiek? Nou, die groot doel van die app gaan wees om mense inligting te kan gee. So gauw as moontlik. Weet, as daar iets gebeur, laat ou dit onmiddellik net vir die mense kan sê. Ja, enig iets. Weet, as daar iets gebeur, daar is een show wat opkom met enige van die kunstenaars of whatever, dan kan jy ons dit net daarop gaan post. Natuurlijk. Maar ook as daar nood is, jy weet, of as daar iets gebeur wat die publiek net vinnig moet, min onmiddellik met die type manier wat technologie wat daar is, wat oude dadelijk net kan doen, en dan gaan daar baie inligting op wees. Ons is bezig om nou, vir al die noodnommers daar op sit, ons wil al die gaan julle byvoorbeeld die dagboek ook van George dan dis, op he? Dis, en dit gaan die groot ding wees, ja. Die dit dagboek. Gaan iets soos wat op die website gewees, wat ingetrek gaan word daar. Ja. Okay. Herman, baie dankie. Dankie vir wat jy doen.
En ek dink ons sien almal regtig baie uit na wat gaan voor lê en wat volgende gaan gebeur met Georgiete Staan Saam of Georgiete Staan Saam soos ek sê. En ons sien uit na die programme wat volg wanneer ons met die gewone ouens en met gesels, ja. Kuier en hoor wat met hulle gebeur. En ons gesels net, weet dis nie het moet iets grand wees nie, dit moet nie iets weet dit as ons 'n masker opsit, dit werk nie altyd so lekker nie, maar kom ons wees dit onself. Nou ja, hierdie hele reeks gaan op die internet beskikbaar wees op Hartland TV se YouTube kanaal. Asseblief volg ons, kyk ons, vertel vir almal daarvan. Ons gaan hulle een vir een gaan ons hulle opsit daar, so dit gaan op Georgiete op die website, op die app beskikbaar wees en kuier saam met ons soos wat ons elke keer na iemand toe gaan. Iemand hier so kom kuier en net lekker gesels oor wat in George gebeur. Herman, baie dankie en ons sien julle volgende keer.